Het is heerlijk om weer samen met jou te kuier. Baie welkom bij de boekclub. En ons gasse stem gaan jy dadelijk herken. Want ons stem het 23 jaar lang op die draadloos in ons huise weer galm. Dit is een stem wat ook hard en duidelijk geskryf word in die boeken wat sy met ons deel. En bo alles is sy iemand wat die stem van haar vader soek en sy vrede wat alle verstand te boven gaan. Haar naam is Esty Geldenhuys. Hallo Esty en Susan, baie welkom by die boekklub. Hallo Lindy. Saam met julle te kuier. Baie dankie. Dis altyd interessant. Ja, so 'n vriendin wat al jare saam woon. Ja, nee hoor. Weet ons hoeveel jaar? Hou ons nog tel. Ons weet nie meer. Ek dink dis omtrent 20 jaar dat ons op pad stap, ja. Ja. Nou Esty, vir my is interessant as ek dink jy die drama agtergrond en ook die onderwys agtergrond en waar die Here jou vandag gebruik. Hoe dink jy was daai deel van die opleiding wat 'n ou nodig het vir dit wat jy doen? Weet jy, Lindy, dis interessant dat ek het regtig ervaar dat ons vader, sy hart vir my is die vertolkingsding, kom ek sê dit so. Maar hy het my altyd weggekeer en weggekeer. Ek kon nooit, ek wou ook hierdie drama queen wees, jy weet wat, en vandag sê ek vir maas, jylle moet nie jylle kinders drama queens neem nie, maar dit is verkeerd. Maar ek wil jou asseblief 'n story vertel, toe ek in Sepa was, nou is ek in Kroonstad groot geword, en toe het Henneman, die wonderlike grote Henneman, het vir een hele dag lang, as ek denk hoe hy ons in Pretoria uit steeds vir, hy het vir 'n dag lang uit steeds vir gehou, hoor jy, en het was drama en muziek en kore en elke ding, en ek is toe nou met my Sepa, ou Sepa graad 1, gedigie daar, en ek wen toe my afdeling, en toe moet ek nou die aand ook die prijswennersconcert open met my gedigie. Nou staan ek saam met die tannie in die wings van die verhoog, en daar is 'n oom wat alles open, en hy praat in 'n mikrofoon, en die mikrofoon het daai tyd kon nie 'n sak nie, weet jy, hulle het net so gestaan, en dan moes jy nou maar hoog genoeg wees, of wat ook al, en toe die oom klaar gepraat het, en die mense verwelkom het, stap hy af, iemand bring die mikrofoon af en die tannie stap met my op. Maar ek ren so terug en ek sê, maar ek wil ook in daai ding praat. En hulle sê vir my, allemaal stop half, jy weet, hulle sê vir my, maar jy is te kort. Ek sê, maar ek het daar achter een stoel gesien, bring die stoel. Want ons vader het my ook een plannemaker gemaakt. En hier bring hulle die stoel en ek sit, hulle sit weer die bezigheid neer. Ek spring op die stoel en ten daai tyd skaterlag die julle gehoor. Maar so het ek toe nou, vir die eerste keer ooit in my leven, voor een groot gehoor, het ek my ding gedoen en achterna besef, vader het my gemaak om gemaklik te wees, voor die gehoor. Ja, dis wat ek hoor, jy is thuis in jou eie vel, jy is thuis op die voor. Van baie keer met drama, denk mense, jy gaan een rol vertolk, maar jy is gemaklik genoeg om jouself te vertolk, en om een stem te wees, en sekere vraag te vraag, wat ander ouens vraag. Jy het nou eerst geluister na die radiodramas, en toe nou omroeper geword, 23 jaar lang, wauw. Van kleins af het ek so gesit en my oor so teen, my pa het net so groot draadloos gehad, draadloos. En dan het my oor so teen omgesit en dan raas my pa, want ek sonderstel om te slaap. En sê ek maar, ek wil ook een dag op die draadloos praat. En toe het dit gebeur. En weet jy, ons het van George afgetrek. My man is een woud-ekoloog. En neem sy woud-navorsing. En toe ons George toe trek, toe val my boom eers uit. En toe ek nou weet, maar hier kan in Pretoriasdorp, gaan ek kan kom op die draadloos praat. Toe verander alles vir my. En 23 jaar uitgesaai, weet, dit is eindelijk, mens kan dit nie dink nie, vir 23 jaar was ek 52 weke van elke jaar op die lucht gewees. Hoeveel mens is dit? Nou, as jy denk, hoeveel gaste jy mee gesels? Ja, dan kom ek bijvoorbeeld, ons jongste sien Koet was baie betrokken by winkelspreidkampen, dan kom ek daar, dan is daar vrouwens wat jong mamas is, dan sê hulle, ek ken Tannie sy stem, my ma het altyd dat Tannie geluister en die kombuis is ons reggemaak het vir school. En toch is die telekom, maar was nooit een recept nie, daar is nie van, ek gaan hierdie vraagie vraag en ek gaan die vraagie vraag en ek is vast by 5 vraag. Jy laat jou absoluut lei in alles wat jy doen. Jere, hoeveel jy hierdie mens en dit wat van jy in hulle leef vir die mense deel, ne? So, die voorbereiding vir program, en as jy so in die mense skoene en lewe inklim, moet jy dit gedoen? Weet jy, Lindy, ek het in die begin het ek so gemaakt soos hulle gesê het mens moet maak. Maar kan ek jou eerst dit vertel? My sissie wat in Kroonstad bly, toegeblij het, sy het na my geluister. En dan as ek uitgeslaai, dan sê sy vir my, jy praat nie met my nie. En dan probeer ek weer. En dan sê ek weer, Tilla, jy praat nie met my nie. En op die dag, voor ek nou gaan om opnames te maak, want daar het het ons op sulke groot tolle opgerol, en dan, het was nie direkte uitsendings nie. En toe bel ek haar, en ek sê van, ek gaan nou opnames maak, asseblief, bid vir my. En toe ek so in die mikrofoon inkyk, toe sien ek my sissie achter die mikrofoon.
en van die programma wat sy vir my gesê, jy praat met my. Jy weet, so ek moes vir myself dit uitwerk, dit het ek uitgewerk, en die tweede ene, hulle het vir my gesê, jy weet, werk jou vraag uit, en gee dit vir die persoon, en dan sit ek daar, en dan gaan selfs ons nie lekker nie. En uiteindelik het ek daarby gekom vir mense te sê, wat is die belangrikste ding wat ek en jy nie moet mis? Ja, so. Van wat jy kom om my te vertel nie. So, wat is die belangrikste ding wat ek nie moet mis, wat jy my moet kom vertel nie, wat is die ding, Estie? Dat God vry maak. Amen. Die ja. Heere God is tot alles in staat. En hy kan vry maak. Weet jy wat? Maak nie saak wat in jou lewe verkeerd geloop het nie, wat in die, op die oomblik dalk in jou lewe verkeerd is nie. Die Heere God kan dit aanraak en hy kan dit vry maak. En hy kan vir jou op heeltemal 'n ander plek neersit. En in hom is daar altyd groei. Ek het net gestaan, het ek 'n artikel geskryf oor vervulling. En wie om werkelijk waar vervulling van die Heere God te beleef. Want, weet julle nie, dus die vervulling is 'n amazing ding. Een mens kan net gee wat jy het. Amen, ja. En wat jy nie het, nie kan jy nie gee nie. Zeker, en as jy dan uiteindelik vervul is met die Gees van God, en vervul is met die waarheid van die woord, dan is dit wat jy gee. So, die vervulling is dat ons moet soek. En dit is vir my so mooi hoe jy dit kan raak oor ook in iemand se lewe, van waar dit 'n tekort is, waar daar werklike vrede is, en hoe daai vrede en vervulling so aantreklik is, en mense sê, ek soek dit ook. Maar ons gaan nou hoor hoe hierdie onderhoude, hierdie toere na Israel, en alles wat jy so beleef in boeke en artikels nou verwoord is, maar eers, het ek vir Estie gevra, as sy nou vir ons so langs haar boekrak moes verbyloop en sê daar so 5 boeke wat haar lewe regtig gevorm het op 'n besonderse manier, wat sal daai 5 wees? En kom ons kyk bietjie. The Mirror Bible deur Frans Badetoy is 'n geparafraseerde weergawe van 'n versameling tekste uit die Nuwe Testament. My Utmost for His Highest deur Oswald Chambers is al meer as 75 jaar in druk en het al meer as 13 miljoen kopieë verkoop. Ontdek die wysheid van Oswald Chambers wat jou uitdaag om jouself ten volle aan God te gee. In die heiligdom uit Andrew Murray se versamelde werke, Dr. Andrew Murray se vingerafdrukke is oral te bespeer in die geestelike geskiedenis van Suid-Afrika. Hy was een van die wêreldbaanbrekers wat eerste met dagstukke begin bedien het. Secrets of the Secret Place deur Bob Sorge. Hierdie boek vier jou passie aan om 'n geheime plek met God te ontdek. Dit help om misverstande en onsekerhede uit die weg te ruim en jou te inspireer om 'n persoonlike verhouding met God te hê. In Experiencing the Depths of Jesus Christ deur Jean Guion. Dit is een van die wêreld se mees klassieke geestelike werke en die impak daarvan word in geskiedenisboeke beskryf. Hierdie boek sal jou lei tot 'n dieper en intieme verhouding met Jesus Christus. Ek hoop jy is ook nou nuuskierig om daai lysie en skrywers van nader te bekyk. En Estie nou so in die hoek van my oog lag ek eintlik vir die soetkoeksusters wat hier by jou boeke lê, want dis nie soetkoek nie, né? Jou inhoud is eintlik meer styk. Ernstige stories, né? Ja, ja. Begin by dagstukkies wat dan nou korter gedagtes is tot by vol temas. Is daar vir jou verskil om 'n kort gedagte bondig te skryf teenoor 'n lekker lang tema wat jy ook kan uitbou? Weet jy, ek het die voorreg gehad om aan Willie Marie 'n paar keer uit te saai op Radio Kansel. En as ek vir hom bel en vra, dan vra hy vir my, Poppie, hoe lank gee jy my? En as ek vir hom sê, oom Willie, ons het so 15 minute, dan sê hy nou maar, wanneer kan ek inkom? En as ek vir hom sê, oom Willie, ek het vir hom 4 minute, dan sê hy, gee my 3 weke om voor te berei. Ek het al gehoor, as jy iets in 3 minute moet sê, is dit moeiliker? Want elke woord tel dan. Ja. Jy weet so, om kort goedjies te skryf is vir my baie moeiliker, want ek het altyd te veel om te sê ook, en anyway. Jy weet. Een vars oorspronkelike gedagte of openbaring. Jy kan hom uitbou tot 'n 20 minute preek as jy wil, maar jy het hom nou net gekies om hom bondig saam te vat. So hy is nog net so. Om altyd te kan regtig saamvat en die volle waarheid wat jy eintlik wil oordra te kan sê in 'n klein dingetjie. Ek is eerlik nie baie lief vir dagstukkie skrywe nie, maar ek verstaan dat dit 'n plek het. Dat dit 'n plek het, ja. Dat dit iemand bedien. Ek wil sommer nou begin hier by nommer 1 en 2, wat nou vir my interessant is, dis jou onderhoude wêreld, getuienisse, en dan nou ook die drama wêreld, die knak wat jy daarby inbring. Eers hierdie getuienisse, jy kon seker al 20 van hierdie boeke vol geskryf het. Daar's 'n tweede ene wat ergens by die huis nog steeds lê, wat ek nooit klaar gemaak het nie, want dis groot werk, jy weet, daai goed is nog op hierdie klein typies gewees, want jy weet my so met jou vinger kon draai. En toch is het
van David jy sê, ek hoef dit nie eers uit te dink nie, dis die fiksie nie, ek hoef nie my eie story op te maak nie, ek eintlik vertel net vir waarmee God besig is. Ja. Jy het nou vir my so vertel van die knak tema en drama, lyfknak op 7 plekke, vertel bietjie vir ons. Weet jy, ek het op 'n stadium was ek in beheer gewees van die Pretoria Beeld as Tetford se drama afdeling. Ek was die hoof-organiseerder van al die drama goed en jy moet weet ons het dit oor iets soos, ag ek kan nie eens onthou nie, soveel weke, 3 weke, meer weke, het ons dit 3 weke uit gedoen met 8 beoordelaars en dan met die kinders mag nie van een ouderdomsgroep op meer as een plek, dit is 'n verskriklike organisasie en ek het my letterlik in die hospitaal ingewerk 1 jaar. ek onthou dit ook. En ek was baie arrogant toe ek in die hospitaal opgeneem word, want ek my bors is toe nou daarmee heen, jy weet. Hoes bla. En toe ek opgeneem word, is ek arrogant genoeg geweest om vir die suster te sê, ek het nie tyd om siek te wees nie. En daar lê ek en vader sê vir my, ek moet 'n boek skryf. Knak en maar. En is knak voor mes dan. Voor jy breek. Dank voor jy breek. En jy sien jou liggaam, ek het my dramaleerlinge in mimiek en in karakterisering, het ons baie gewerk met die 7 knakplekke. En hierdie knakplekke is ontsettend belangrik en daar's 3 van onder, 3 van bo en 1 in die middel. Die 3 van onder is eers jou enkel knak. En jy weet ons hoor hierdie boodskap en dan hol ons. Maar ons het nog nie die knie geknak. Om te vra, is dit wat ek moet doen, of is dit so wat ek het moet doen nie? En dan is daar die heupknak, en jy weet, die heupknak, as jy denk die mense in die Midde-Ooste, wat heeltemal tot met hulle kop voorkop op die, ek glo Abraham het ook so geknak. En dit is daai knak wat jy regtig waar moet tot grond toe gaan, en dan van bo af is daar tussen die aksel en die aksis, jy sien daar so. En daai ene sê ja. Maar as hy nie ja sê nie, is hy trots, want hy kan nie buig nie. En God haat 'n trotse oog. Susan, sy het nie meer 'n klas vir wie sy klas gee nie, maar sy is 'n briljante juffrou, né? En dan is dit in die nek en dan is dit in die borsbeen en weet jy wat, ek was in Bosnië gewees net na die oorlog. En in Bosnië het ons mense sien sit voor hulle huise in hulle borsbene geknak en dan sit hulle so, as jy regtig in jou borsbeen geknak is, kan jy nie eens jou kop optel nie. En dit is wat Dawid moes gedoen het. As hy op sy harp gespeel het. Met ander woorde, wat het Dawid gedoen? Hy het in sy hart ingekyk. Nou sê ons moet elke môre die borsharnas aantrek, maar oor wat se hart sit jy hom aan? Check eers jou hart voor jy die harnas aantrek, jy weet. En die middellyn knak, weet jy wat het ek te ontdek van daai middellyn knak met my bors wat nie vir my wil lug gee nie. As jy knak in jou middellyn en jy het nie asem in jou longe nie, het jy het zilch. Jy weet so die middellyn knak is dit wat lewe gee. So toe gaan die boek nou oor en ek daar begin ek om skryf in die hospitaal. Of elke boek is 'n stuk van jou lewe dra, Estie. Ek weet nie hoe sou dit jy 'n gunsteling wat jy op die tafel lê. Nee, almal is my gunsteling. Ek dink die Here gebruik Estie elke keer en hy leer haar en dan vloei dit uit haar gees. En dit is vir my so opreg. Daar's 'n stuk eerlikheid in elke boek. Daar's 'n stuk diep waarheid. Estie skryf nie 'n storie nie. Sy skryf dit wat sy by God leer. En wat vir my so tref is elke keer haar skryfstyl is asof dit vandag geskryf word, veral hierdie nuutste boek oor die vroue. En ek dink dis daai ding wat sy gesê het tussen kort stukkies en 'n lang boek. Daar sy dit reg gekry. Dit sy gryp absoluut jou vas met die karakter van daai tyd asof dit vandag is. En ek dink dis die gawe wat die Here jou gee. Maar Susantjie, ek verstom my. Jy sal vir my as ons op die foon is, né? Ja. Dan sal jy vir my sê, "Estietjie, weet jy dat jy op bladsy dit en dit van die nameboek dit geskryf het?" En dit voel vir my Susan ken die nameboek uit haar kop uit. Ek het dit my kop het geleer omtrent, want dit spreek elke keer nie tot jou soos die woord. En die nameboek vir alles nie van 'n boek nie, dit is meer as 'n boek, dis 'n stuk verskoon die woord teaching. Wat absoluut tot jou gees spreek. Soos toe ons net hoekom dis ek vir Estie onthou, dis wat die Here sê, raak jou mond en hy gaan vir ons uit. So daar gaan ons. Dis wat ek nie van jou geweet het nie, Estie, is jou gawe om ook gedigte te skryf. En ek weet jy het vir ons een saamgebring en ek kan nie wag om dit te hoor nie, want ek ken jou as reguit en soos jy sê daai mities stap wat jy vir ons bied. Hoe klink 'n gedig uit Estie se hart? Lindy, ja, weet jy, dit het in my stilte tyd begin gebeur. En ook baie kere as ek deur moeilike goed gegaan het, het ek ervaar hier kom iets uit wat ek net moet neerskryf en op die eind ek weet nie of dit regtig gedigte is nie, want ek ken letterkunde en ek dink dit is letterkunde nie, maar ek weet nie wat anders om dit te noem nie, my kind wat Afrikaans gee op skool sê mamma dit is poesie. Okay. Wat ek vir jou wil lees graag, het ek getitel Die wil van die Vader en dit kom in 3 dele. Yeshua. Toe u gebore is op aarde, was u 100% mens. Maar selfs as baba
reeds die deel wat u nog altijd was als Elohim geheel. Wat was dit van Elohim wat reeds in Baba Yeshua verpak was, latent, maar daar moest dit ontwikkel, groei, verduidelik word? Of was dit van die begin af eenvoudig klaar? Maria, moeder van Yeshua, wat het sy deur die jare in haar huis beleef? Wat het sy om oor sê? Wat het sy dan gesien, sodat sy deur hom by die troue wou dien? Net wat hy vir julle sê, moet julle doen. Wanneer, en watter ouderdom, in watter situasies, het sy huismense gesnap? Wat het hulle gesnap? Net wat hy vir julle sê. Hoe lank het sy geweet, gesien, besef, dat hy anders was? En Josef, die 100% mens in Yeshua, het oor sy aardse pa gevoel, precies wat ons oor ons aardse pa voel. Wat het met Josef gebeur? Het hy siek geword? Beseer met die bou van 'n huis? Was Yeshua by hom? Het hy geweet, gesien, verstaan, gesnap? Hoe sou hy dalk net sy hand wil uitsteek? Josef aanraak, want hy kon. Maar hy was stil voor die wil van sy ander vader. Jo. Dit is wat ek van praat. Dit is praat uit jou hart uit, uit die vader hart uit. Dit is nie net poesie nie, dit is nie gedig nie, dit is Gods woord wat uitkom en ons harte raak. En jou vasgryp om hierdie God vir jou te beskryf. En ek dink dis die gawe wat die Here vir Esti gegee het. Ek besef net hoe jy met woorde werk, met God se woord werk. Absoluut. En ek wil vir jou sê, Esti, as ek na jou luister, voel het my elke woord dra gewig. Dit is nie net een gedagtekie, dit voel my of daar so weightiness aan 'n woord. Gewigtigheid, soos jy sê. Gewigtigheid, ja. Maar weet, Lindy, ek was bevoorreg om op Stellenbosch Universiteit klas te draf by D.J. Opperman. Wow! En by W.E.G. Lau. So. Ja. En ek het regtig, vooral by Opperman, het ek geleer van die ding dat elke woord waarde het. En as die een se waarde groter is, dan watter een moet jy laat gaan? Jy weet, daai soort van ding. Ja, nee, dit was baie groot voorreg. Elke woord tel eintlik. Dis hoekom mense woorde so belangrik is, nê? Ja. Maar ek verstaan ook vandag dan hoe die Here jou drama opleiding gebruik het. Jy was van my getuie ook by Maties. Dis daai tyd. Dit het nie eers later begin nie. En jy sodat jy sy woord met gesag, autoriteit, maar ook 'n kleur en 'n rykheid kan oordra, want dit het beide nodig. Ons wil in die mense se harte inkom. Kan ek daar iets sê? Weet jy, ek wat 21 jaar ken, kan net sien hoe sy ontwikkel het van 'n knakboek wat diep was, wat my hart geraak het. Maar ek meen, hoe meer sy gepraat het oor die radio, hoe meer sy gaan praat het by gemeentes, ek het baie keer saamgegaan, hoe sy haar hart insit in Israel toe, hoe sy absoluut net doen wat die Gees vir haar sê, nooit het haar eie uit nie, altyd in afhanklikheid. Ek kan sien hoe sy gegroei het en hoe sy al het minder geword het en vader al meer. En hoe sy minder geword het en vader meer en dan het die Gees na vore getree. En daarom is die boek 'n geeswoord. Dis nie net woord nie, dis nie net woorde nie, dis geeswoord uit God se hart. Esti, ons nie altyd tyd om oor die moeilike goed en die seer in die mense lewe ook te gesels nie, maar ek dink net ouens moet weet dis ook in jou hart en dat ons oorwinning kan leef ten spyte van en te midde van. Wat sê jy vir Suid-Afrika oor oorwinning te midde van uitdagings, moeilike goed wat ons nie verstaan nie? Wie, Lindy, ek het in my persoonlike lewe het ek deur 'n paar goed moes werk wat glad nie maklik was nie. Hoe genaamd nie maklik was nie. Maar wat het dit vir my geleer? Dit het my geleer vasbyt. Dit het my geleer waar my krag vandaan kom. Dit het my geleer, op pad hiernatoe het ek in my kar geluister na 'n lied wat iemand sing, wat hy sê, sy scars, sy littekens, herinner hom aan een ding en dit is aan God se genade.
En die genade, jy weet, in lang terug het Benny Mostert my ding geleer, van een ou wat in een klooster was, wat geleer het om te bid, en sy mentor het om laat oor en oor die selle reelkie sê, Here Jesus Christus, Seun van God, wees my genadig. Dit is wat ek moes leer, en dit is wat Suid-Afrika moet leer. Want weet jy wat, daar het soveel profesieë uitgegaan oor Suid-Afrika, wat sê, ek het een kostbare man wat ek graag uitgesaai het, Pali Sepeng, hy woon in Rustenburg, wat op 'n dag op die lug gesê het, daar gaan 'n dag kom, wat mense van oor die hele wêreld na Suid-Afrika gaan kom, aan ons deure gaan kom klop en sê, het jy nie net vir my 'n bed wat ek kan slaap, ek moet net 2 weke in jou dorp wees, om God se teenwoordigheid op die strate van jou dorp te beleef. Amen. Ja. Ek is jammer, dit kom, hoor. Amen. En die ouens wat dit nie glo nie, mag jy bykom. Maar ons moet weet dat ons Here God 'n plan het met Suid-Afrika. En wat moet ons intussen doen? Ons moet leer aan om sy woord vas te hou, aan sy karakter vas te hou en om onsself in lyn te kry. Anders gaan ons uitmis. En dit is wat ek vir Suid-Afrika wil sê. Weet dit, glo dit, die Here God sal deurbreek. En ons moet daar wees op die voorpunt. Wanneer hierdie dinge begin gebeur, ou maat, ek wil nie uitmis nie. Ek wil daar op die voorpunt wees, ja, verseker. Oh, jy maak my so opgewonde, en dis ons land, dis waar ons bly, dis wat ons deel met mekaar. En ek dink net, Esther, die ander ding waaroor jy my nog altyd opgewonde gemaak het, is Israel. Ek wil saam met jou deur daai strate stap. Dink jy ons moet in ons leeftyd daar uitkom, dit beleef? Ja. En hoekom? Ja. Hoekom sê jy so? Is daar al vir ander mense se lewens? Weet jy, ek dink daar is natuurlik praat ons Vader enige plek met enige mens. Maar as jy in Israel kom en byvoorbeeld die ontsettende droog van die woestyn beleef en dan sien watter invloed water het om lewe te bring. As jy in Israel is en jy sien wat is lewende water en wat is water wat in 'n sistern vasgevang is, dan verstaan jy die verskil tussen lewende water en water. En Yeshua het gepraat van lewende water. En weet jy, Lindy, ek het geen begeerte om Hebreeus te word of te wees nie. Maar die hele boodskap van die woord speel af in Israel. En om die kultuur daar te verstaan, om die landskap te verstaan, dit maak dit anders. En ek sê vir jou, as jy by Banias gaan staan, en jy vertel die mense, precies wat by Banias gebeur het, en dat Jesus, wat ek dink Banias is die mees horrible plek in Israel, wat die geestelike goed betref, en daar het Jesus sy 2 voete gaan neersit, om vir die disippels te sê, ek heers ook hieroor. Amen. Ja. My autoriteit is groter as al die twak wat ooit by Banias gebeur het. Jy weet, jy moet daar gaan staan om dit te weet, en dan rig jy jou soms so op, en jy weet, ja, sy autoriteit is ook in my. Ja. Yes. Jy het so sterk stem. Is my interessant dat die Heer jou wegvat dan nou van die uitsaai wese, maar om te skryf. So die stem gaan voortleef. Dit gaan net dalk nou anders gepraat word. Nee, jy het meer bietjie tyd vir skryf, maar jy het baie intensiteit en passie, Esther. Dit is so lekker. As ek hier iets kan sê, ek dink net die invloed wat Esther het met haar boek is baie groter selfs as Radio Kansel. Want op 'n stadium kon almal nie meer Radio Kansel opvang nie. En jy het nie altyd tyd om te luister nie, maar jy kan die boek enige tyd vat. En jy kan hom in die aand lees, jy kan hom weer lees. Maar as opname verby is, is dit verby. En ek dink God vergroot het almekaar Estiese grondgebied. En van die Israel toer, as ek sien die moeite wat sy insit en die seën, want ons bid vir elke naam wat gaan. Dis soos Estie haar toere aanbied. Dis nie net 'n toer nie. Dis 'n absolute geestelike belewenis vir elkeen. Ek dink ek leer dit vandag by jou, die intentionaliteit, of het is in die gebruik van die woorde wat ons praat of skryf, die intentionaliteit van 'n boekmerkie met blommetjies, wat ek vir jou gee aan die einde van die toer. Daar is 'n deurdagtigheid, jy dink oor wat jy doen, en dis omdat daar diepte is in alles, of het nou is kuier of toer of praat, en dis besonders, Esther, en ek dink, dis ook om elke voetstap wat jy gee, gerig is, in gehoorsaamheid. Ek moet hier wees in hierdie oomblik, want ek is hier omdat die Vader my stuur. Nie sommer net nie. Lindy, dis my verskriklik belangrik. Ook dat alle mense, maar vir my, is dit ontsettend belangrik om God se stem te hoor. En om wat ek ook al doen, te doen soos wat hy my sê. Jy weet, daar is 'n wonderlike teksvers, as jy hom vooral gaan lees in die Amplified vertaling in Kolossense 3 vers 15, wat verwys na die vrede van God, wat as umpire, as skeidsregter,
in ons binneste moet optree. So, ja. So as jy die vrede verloor, het hierdie amper gesê stop. Ja. Dan gaan ek terug op my tracks en ek gaan kyk wanneer het ek hom verloor. En wat het gebeur toe ek hom verloor het? En ek maak daar reg, dan gaan ons verder. Ja. Maar om ten volle te weet, ek is binnen die wil van my Vader. En dis my passie. As ek so dink aan jou, jy het al begin werk by Kansel, en jy het met ander ouens gesels, en het was die vrede wat vir jou mooi was. Dit was, jy het iets, ek werk vir die Here, ek is besig met hom, maar wat het jy? Dis daai vervulling en is daai vrede, en dis vandag nog jou empire, en jou, ja. En jou, dit wat jou voete rig. Is die dankie, ek gun elke mens om in hulle leeftijd saam met jou te reis, of het is deur 'n onderhoud, deur 'n story wat jy vertel, of het 'n fysiese reis in Israel is wat hulle saam met jou reis, of het is deur bladsye en woorde wat jy met ons deel. Dankie vir 9 boeke, en alles wat nog gebore sal word in hierdie seisoen waar jy bietjie meer tyd het, en ons eer jou regtig vir jou lewende lywe voorbeeld van soek vrede en laat vrede jou lewe rig. Dankie daarvoor. Susan, dit was lekker om saam met jou te kuier. Dankie, dit was heerlik. Ek wil net sê dat Estie is gehoorsaam. Mm. En ek dink dis een van haar grootste kenmerke. Sy is absoluut gehoorsaam aan die wil en die stem van die Here. En dis hoekom haar seën is, dis hoekom haar vrug is. Ja. En mag ons nog baie vrug uit haar pen uitkry. Amen. Mag dit so wees. Dankie julle. En ek sê baie dankie vir die geleentheid. Ek het nog nooit die goed wat ek geskryf het op een tafel met my vrou. Hey. Ja, en dis lekker om lekker. Terug te uit. Dankie. Ja, baie dankie Lindy. Dankie. Esties intimiteit met haar vader is my ontsettend mooi. En ek wil amper vir haar dankie sê vir daai opoffering wat sy maak. Miskien laat aande en vroeë oggende om so stil te word eenkant by haar vader. Is 'n intimiteit waarvan ons die vrug pluk. En 'n intimiteit wat my intrek en nader nooi aan God se vaderhart. Nou ja, tot ons volgende keer. Totsiens.